Goeiedag almal, dit is 'n tyd vir in die tonnel. Dit is weer 'n voorreg om in die tonnel te wees en uit te draf op 'n baie groot sport naweek. Groot sport naweek, Wêreldbeker rugby finaal natuurlik. Almal is opgewonde oor daai ene. As mens na die sportwêreld kyk, internasionaal is dit die groot ene Saterdag aand. Die Springbokke teen die All Blacks. Dis amper 'n droomfinaal. Dit vinnig gegaan hierdie toernooi, natuurlik Namibië het ook gespeel. Ons gaan 'n bietjie dieper in die program. Aan die einde van die program gaan ons net so 'n bietjie terugkyk oor Namibië se deelname en in daai deel ook gaan afrigter Alistair Coetzee, die afrigter van Namibië se rugby span, ook sy mening gee na wat gaan gebeur, moontlik kan gebeur tussen die Springbokke en die All Blacks. So dit is so aan die einde van die program. Maar in die begin gaan ons met 'n paar van die spelers en die afrigters praat en ons gaan hoor wat sê albei kante se afrigters en kapteins. Dis natuurlik die Springbokke wat speel teen die All Blacks, die Wêreldbeker eindstryd in Parys. Vrydag aand, of Saterdag aand is die afskop en dit is 9 uur die aand, 'n groot ene. Ek het dit baie keer om so effens groen en om het en ons is gereed hier so in die tonnel, soos elke week het ek my hamstrings het ek gerek, ek het diep het ingesmeer, so ons is gereed om uit te draf, sien nie weagtig oor die eindstryd, maar ook opgewonde aan die ander kant. Ander sportgebeure ook, daar's nog 'n wêreldbeker, dis 'n cricket wêreldbeker wat plaasvind, dit is in Indië, Suid-Afrika ook daar in aksie vir suidelike halfrond belang, en ons gaan kyk watter wedstryde die naweek gespeel word, en dan is daar ook Formule 1 wat voortgaan, dit is die Meksikaanse Grand Prix, wat die naweek gery word, en dan Engelse Premier League sokker ook, 'n groot ene, wat Sondag gespeel word, Manchester United en Manchester City, en maar ek dink die rugby is vir 'n oomblik so half op ons voorgrond. Kom ons spring sommer weg met daai net, dit is die All Blacks en die Springbokke, laas in 1995 was 'n eindstryd tussen die twee lande in die Wêreldbeker finaal gewees, natuurlik weet almal, 95 in Johannesburg, die Springbokke het gewen 15-12 skietkundig daai wedstryd. Ook in daai wedstryd was dit 'n afrig of 'n skeieregter van Engeland, Ed Morrison, wat geblaas het. Weereens Saterdag aand, dalk is dit goeie geluk vir die Suid-Afrikaanse span, is dit Wayne Barnes van Engeland wat weer in beheer is van die vletjie. Kom ons hoor wat sê die manne wat in beheer is daar. Dit is eerstens die afrigters en 'n groot besprekingspunt natuurlik in die op en uit die eindstryd is dit die samestelling van die Springbok rugby span. 7 voorspelers, net 1 agterspelers, net Willie Leroux en die agterspelers geen ekstra skrimskakel wat gekies is nie. Faf de Klerk moenie seer kry nie, dis wat almal sê. So mens kan ook nie so 'n rugbywedstryd speel en nie probeer seer kry nie, maar daar is 'n plan B, blykbaar. Dit is wat Jacques Nienaber sê. Kom ons hoor wat sê hy oor die samestelling van sy reservebank veral. I think from a performance point of view, there's not a big gap. Okay, and then probably it will go to, the next question will be the risk. So if you, a lot of people say, listen, 5-3 has got there's less risk there. But let's say on a 5-3, if you lose 2 locks, obviously you had to prep one of your loose forwards to stand in as a lock. So I think in all teams, there's, I think even if you go back to your quarterfinal, who played halfback when Aaron Smith went off? So Richie Mo'unga. So as coaches, you always mitigate risk by prepping other people for circumstances that will happen. So in our case, it will be Cheslin, and he's always been a guy. I mean, he played sweeper in sevens, you know, which is the equivalent to scrum off in the 15s code. So he's always been a guy that if we got a yellow card, he would be the standing halfback. And we've prepped him there for not just this week, but for a couple of weeks. So he will be the standing halfback, yeah. En dan afrigter Jacques Nienaber, ja, baie druk op Faf de Klerk natuurlik om op die veld te bly vir die volle duur van die wedstryd. Daar is 'n plan B en 'n plan C. Hulle is uitgeslaap, so is 'n groot risiko tog, dink ek persoonlik, om nie 'n reserve skrimskakel te hê in so 'n belangrike eindstryd nie. Kom ons hoor wat sê die kaptein van die Springbokke, dit is Siya Kolisi, inspirerende kaptein, en hom ook gevra sommer net wat dit beteken om teen die All Blacks te speel in die eindstryd. Oh, we actually spoke about it yesterday. Yeah, it's huge. It's always big playing against the All Blacks, but to play it in a World Cup final when it's number 1 and 2 team in the world playing head to head, I don't think it's stuff that you can dream about because it doesn't happen often. I don't think it will happen in our lifetime again to have 2 teams like this. And we've prepared as hard as we can, and we know what to expect. Obviously, they might have some new things coming, but I think for a player to be playing in a game like this, I don't think it will ever get any bigger. So we're excited. We're looking forward to it. We know how good they are and how good they've been. You know, they a couple of months ago, they were going through a tough patch, and that's how good of a team they are. That's how proud of they are of their team. They just turned it around quietly behind the scenes. They were doing their work, and now they're here. So I'm looking forward to it. And we've had to
find our way too, you know, and the way that the coaches went the last year or so, we've played over maybe 50 players to try and find the best. Even the guys that are not here, I think they will be prepared to come and fill in this day. So I'm looking forward to Saturday. I don't think it will ever get bigger than this. It will probably be the biggest game of my life. Dit dan Siya Kolisi, hy is gefokus en gereed vir 'n eindstryd Saterdag aand in Parys. Kom ons hoor wat sê die All Blacks en afrigter Ian Foster. Hy was onder druk in die opbou na die Wêreldbeker, het 'n goeie toernooi, hy speel in die eindstryd en daar sal hom gevra of die All Blacks gereed is vir hierdie wedstryd. Yeah, we're where we want to be right now. We're excited by this, and you know, I've been saying it for a while. You know, we lost the first game to France. After that, everything became pretty important, but we've settled on this team has thrived on being in the now, focusing on what we're doing now. It's been something that we've loved doing. It's enabled us to deal with any particular noise outside or circumstance outside that may have affected this team, and I think it's a massive credit to Sam, our leaders, for that we've been able to stay in that place. And so we've woken up this week and we're in a World Cup final, and we're excited. And it's and right now we're trying to make sure we balance the control of the emotion of it versus, you know, dealing with all the messages we're getting from home, and even people in France have been massive, and I have to thank them for an awesome support that we've had from the local people too. But managing all that so that we can just go out, put a smile on our face and play our game. And that's what we're focusing on. We know there's two great teams out there, different styles. They're great at their style, we want to be great at ours. Dit dan Ian Foster, die afrigter van die All Blacks. Hy maak klaar na die toernooi, is hy nie meer die afrigter van die Nieu-Seelandse rugby span nie. Kaptein Sam Cane, hy is die kaptein van die All Blacks en daar was ook baie ervare oud spelers wat by die oefeninge was, en daar's aan Sam Cane gevra hoe die voorbereiding was in die opbou na die eindstryd. Yeah, I think a lot of it comes down to our preparation. I mean, earlier in the week, we've got a lot of experience in this squad, and it'd be silly not to tap into some of that, particularly for the younger guys. So that's all that was. We've been really clear, and we've built how we want to play as a team. So in terms of head and strategy, I think we're really clear and we're in a good place. And with that comes confidence, and that there'll certainly be a high level of emotion and intent to start the game. But there always is, and the boys, I think, we've played 2 finals, 2 knockouts, effectively more actually, in a row. So I trust that we're in a good spot there. Boys have done a lot of physical and mental prep, and although it's a final, it is another game where we just have to go out there and trust ourselves and trust ourselves to play good footy. So. Yeah, it's a fine balance, but the team's in a good spot with it. Ja, die kaptein van die All Blacks, Sam Cane, almal lyk gefokus en reg. Dit maak ons net meer senuweeagtig om so te hoor hoe hulle gesels oor die wedstryd. Maar daar's nog 2 manne wat kan gesels. Dis 2 spelers van die Springbokke. Dit is Damian Willemse, die heelagter, en Steven Kitsoff. Hulle het sommer so na mekaar geantwoord op 'n vraag wat dit vir hulle beteken om te speel, en hulle gedagtes gegee oor hierdie eindstryd. Damian Willemse meer oor die agterlyn, en dan ook Steven Kitsoff gee vir ons so 'n perspektief van die voorspelers wat te wagte is. Hierso is die Springbok manne. Eerstens Damian Willemse. Yeah, just on that question, obviously, it will be massive, not only for us as a team, but, you know, what it will mean for the country as well. And, there's been, obviously, 4 years of hard work, sacrifice, and dedication that's gone on into this, and the planning, you know, from the support staff, the coaches, and us as players, you know, sacrificing a lot of time from home, bodies on the pitch. You know, we've lost Malcolm, we've lost Makazole, obviously in the games leading up to the final. So we are doing it for them as well, and as I said, for everyone back home. So, you know, it's really special. But in saying that, you know,
we are coming up against a great side in the All Blacks, and they're not going to obviously make it easy. They also want the cup, and as you said, it'll be the fourth for whoever wins on Saturday. So it's going to be a massive contest, and we've been preparing for that. And I think the pressure that we've got in the quarters, in the semi-final, have set us up nicely for the final. So yeah, we're looking forward to it, and yeah, it's going to be all out there. Yeah, and just on the forwards, Rassie and Jacques made it very clear on Monday when we internally announced who's playing and the squad that it's going to come down to the forwards and the way we pitch up and giving a platform for the backs to show a bit of magic and X factor. But we all know the brand and style that the All Blacks play and how dynamic they can be. But for us, it's all about work rate, that physicality, that scrum battle, that line-out mauling. And for us, if you've got an opportunity to play for 40 minutes or 45 minutes, it's absolutely emptying the tank and giving it everything and making sure you leave nothing out there. And then the next guy just steps in and takes over. So it's all about an 80, 85, 100-minute performance. And with the way we pick the squad, it's giving you everything, emptying the tank, and the next guy just takes over and carries on with the job. En dan Steven Kitshoff, hy begin en hy gaan verseker, soos hy sê, empty the tank. Hulle gaan hulle alles gee vir so lank as hulle op die veld is. 'n Groot stryd wat voor lê, groot opgewondenheid in Suid-Afrika. Ek's ook gereed hierso met my Springbok rugby trui. Ek sal hom aantrek as ek dan nou klaar is met die wedstryd. Dit is ook 'n Bok Friday in Suid-Afrika natuurlik en so die bietjie die Springbokke ondersteun. Ons praat daarom nou alles daarom Afrikaans en dis 'n groot wêreldbeker eindstryd. Die Springbokke wat speel teen die All Blacks. Kom ons vat 'n advertensiebreek. My asem is al bietjie uit. Amper is voel of ek my tank leeg gemaak het al hier in die eerste deel van die program. As ons terugkom, dan kyk ons na ander sport. Dis Formule 1, ook sokker en wêreldbeker cricket. Maar onthou, so aan die einde van die program hoor ons wat sê Alistair Coetzee, die afrigter van Namibië se rugby span. So bly ingeskakel. Welkom julle, my naam is Brian Munango en ek is julle se aanbieder vir Gooi Kolle. Donderdag se sportstrip nou. Einde van hierdie program sal ek en hoe om Frans te praat. Je m'appelle? Je ben? Le Jean. Tu as Richie McCall. Is dit nou onderbroek? Blijf geskakel. We zien jullie weer vrijdag volgende week. Gooi kool! Gooi kool! Ons is terug by in die Tonnel. Is 'n groot naweek van sport. Dit is nie net die wêreldbeker rugby finaal wat gespeel word nie. Natuurlik ook in Vrydag aand is daar 'n uitspeel vir derde plek tussen Engeland en Argentinië wat ook plaasvind. Dit is 'n 9 uur afskoptyd op Vrydag aand. Maar die groot wedstryd Vrydag of Saterdag aand is die Springbokke teen die All Blacks. Maar kom ons gaan na 'n ander sport wat ook gebeur, ander wêreldbeker wat ook gebeur is cricket. Maar kom ons begin eers by sokker. Dit is die Engelse Premierliga wat voortgaan, altyd groot belangstelling. Tans is dit Tottenham Hotspur wat voor is, 23 punte na 9 wedstryde. Al die voorste spanne het 9 wedstryde gespeel. Tottenham Hotspur 23 punte, Manchester City 21 en ook Arsenal 21 punte en dan Liverpool met 20 punte in die 4de plek. En 'n groot wedstryd vir Tottenham Hotspur sommer al Vrydag aand. Hulle speel teen Crystal Palace en hulle kan 'n stewige voorsprong opbou. Dis nog te vroeg om te sê wat die invloed kan wees vir die res van die seisoen. Baie wedstryde oor. Maar kom ons hoor wat sê die afrigter van Tottenham Hotspur. Sy naam is so 'n bietjie van 'n tongknoper. Dit is Anke Postecoglou is sy naam en kom ons hoor wat is sy mening en veral hoe die spelers rustig kry dat hulle, hoewel hulle voor is op die punt te leer, hoe dit benader so vroeg in die jaar nog of in Oktober, November. Hierso is die afrigter van Tottenham Hotspur. Yeah, I mean, there's a real good reason that no manager would talk about winning a title in October and November, and that's because we all know there's a long way to go, and but we don't talk in those terms of the players. My kind of main information sort of flow is about how can we keep improving, how can we kind of tackle the challenge of being in the most competitive league in the world.
on a weekly basis, because that's the real challenge for us, particularly in sort of our stage of development, is to understand that, irrespective of kind of what's happening outside or the noise from outside, every game is a real hard one for us, at the moment in where we are as a team. And we need to be fully focused on that. And, from my perspective, the lads have been really good at just, keeping their eyes firmly on, what's next, and what's next for us is a tough game tomorrow night. Dit dan afrigter van Tottenham Hotspur, Anke Postecoglou. Ook vir Liverpool 'n groot wedstryd ook Sondag en dit is 4:00 die middag. Hulle speel teen Nottingham Forest en dit is 'n tuiswedstryd. Kom ons hoor ook wat sê Jurgen Klopp, Liverpool se afrigter, sommer sy verwagtinge en hoe dit gaan by Liverpool op hierdie stadium. I think it's really easy to fall in love with this team because it's so much excitement in it. We have to make massive steps. We have to grow. We have to get more stable. We have to do a lot of things, but a lot of signs are really promising. That's true as well. And how the team interacts with each other is really nice because we had to. When you talk about a rebuild of a team, then it's all about the things what you see on the pitch, obviously. But it's to see that there must be a rebuild off the pitch as well, and that's going really well. Players grow into their new roles, if you want, and that's all good. But besides that, nothing really happened. We imagine we wouldn't have won all 3 games in the European League, and everybody would tell me, how can you not, blah blah blah. So it's small margins. That's how it is. Dit dan afrigter van Liverpool, Jurgen Klopp, en daar's ook 2 ander groot wedstryde om vinnig te noem. Dit is Arsenal wat tuis speel teen Sheffield Wednesday. Dit is 4:00 die middag Saterdag wat hulle speel. Hulle is ook daar in die top 3 op hierdie stadium op die punte lees natuurlik. Dit is Arsenal en dan is dit 'n groot Sondag wat ek vroeër genoem het, Manchester United. Hulle speel tuis teen Manchester City, Manchester Derby, daai ene. Kom ons gaan na Formule 1 toe, dit is die Meksikaanse Grand Prix. Max Verstappen wat steeds weghardloop met die punteleer, hy het al lank al gewen, hy het 466 punte. Daar is 'n bietjie van 'n stryd vir die tweede plek, dit is Sergio Perez op 240 punte en dan Lewis Hamilton op 201 punte en dan ook Fernando Alonso het 183 punte in sy Aston Martin. So dit is baie op die spel nog vir die tweede plek in die Formule 1, maar dis die Meksikaanse Grand Prix. Maar kom ons hoor wat sê Mercedes of Petronas en hulle gee vir ons 'n voorskou wat te wagte kan wees by die Meksikaanse Grand Prix. Initializing mission briefing. Round 20. Autodromo Hermanos Rodriguez, the Mexican Grand Prix. 4.304 kilometers. 17 corners. 7 left. 10 right. 2 kilometers above sea level. A big impact on the power unit and downforce. High altitude and low air density in Mexico City. Thin air takes less energy and heat away from systems such as the power unit. Highest top speed of the season. 336 kilometers an hour. Average track temperature? 42 degrees. Key overtaking opportunities at turn 1 and turn 4. 3 heavy braking events, over 4G in force. Can you handle the heat? The Mexican Grand Prix. Mission active. Dit is 'n voorskou daar van die Meksikaanse Grand Prix. Vergunning van Petronas, Max Verstappen verseker weer een van die gunstelinge. Daai baan is al sedert 1963 in gebruik vir Formule 1, so 4,3 km lank, 2 km bo die seevlak, so dit is baie te groot invloed ook op die spoed waarmee die voertuie ry so ver bo seevlak. En dit is die Meksikaanse Grand Prix, dit is Sondag. Ook wêreldbeker cricket wat voortgaan. Daar's die naweek is daar 'n paar wedstryde wat nog voortgaan. Suid-Afrika speel nie oor die naweek nie. Hulle speel weer volgende week Woensdag speel hulle teen Nieu-Seeland. Dalk is dit vir een van die twee spanne is dit soos hulle Engels sê revenge na die wêreldbeker rugby finaal. Maar daai wedstryd is eers Woensdag Nieu-Seeland teen Suid-Afrika, belangrike wedstryd. Saterdag se wedstryd is Australië teen Nieu-Seeland, baie belangrik vir Australië veral wat nog probeer om in die top 4 in te kom vir 'n semifinaal plek en dan Saterdag ook Nederland wat speel teen Bangladesh en dan Sondag is dit Indië teen Engeland en Engeland ongelukkig klaar uitgeskakel, so dis akademiese belang vir Engeland, maar Indië sal natuurlik as die gasheer alles in die stryd werp om daai ene te wen. Dit is wêreldbeker cricket, die 50 bilbeerd wêreldbeker cricket in Indië.
Kom ons vat 'n advertensiebreek, na die advertensiebreek bly ingeskakel. Nou hoor ons wat dink Alistair Coetzee kan gebeur in die wêreldbeker eindstryd tussen Nieu-Seeland en die Springbokke. Welkom terug by In die Tonnel en ons gesels lekker internasionale sport, maar ook natuurlik plaaslike sport in Namibië. Groot gebeurtenis Saterdag aand is dit in die Dome in Swakopmund, is dit 'n Namibiese sportkommissie se jaarlikse Namibiese sport toekennings. Dis 'n groot een elke jaar, 'n klop afdelings, te veel om te noem. Een wat ek wel kan noem is die hoogste toekenning waarskynlik van die aand. Dit is die sportster van die jaar. Nominasies daar: Ananias Shikongo, hy's 'n sig gestremde atleet, silwermedalje gewen by die Wêreld Paralimpiese Spele natuurlik. Dan ook weer 'n loser. Sy het die Cape Epic het sy gewen, onder andere baie goeie jaar vir haar op die fiets ook. En dan Gerard Erasmus, die kaptein van die Richelieu Eagles cricketspan. Namibië het natuurlik vir Sri Lanka gewen in die T20 Wêreldbeker en ook baie lopies wat Gerard Erasmus gemaak het en natuurlik sy kapteinskap ook. Grote eer vir daai toekenning en daar's ook 200 000 Namibiese dollar op die spel vir die wenner van daai toekenning. Dit is Saterdag aand. En maar kom ons hoor ook wat sê Alistair Coetzee. Ons gaan heeltemal weer terug na die rugby toe. Ons het net nou so baie rugby gepraat. Almal is opgewerk en opgewonde oor die rugby wêreldbeker eindstryd, die Springbokke teen die All Blacks. Deellik was dit in Namibië wat in aksie was in die wêreldbeker, 4 moeilike wedstryde gehad, moeilike loting teen Italië, teen Nieu-Seeland en Frankryk gespeel. En laaste enetjie teen Uruguay 36-26 ongelukkig verloor. Was voor rustyd, maar Johan Duisel en sy span het Namibië trots gemaak. Ook trots op Alistair Coetzee, die afrigter van Namibië. Kom ons hoor by Alistair Coetzee wat hy dink kan gebeur met die eindstryd van die wêreldbeker rugby. Hy het natuurlik self die Springbokke ook afgerig en hy het ook afgerig teen die All Blacks in die wêreldbeker onlangs. Seker die beste man om te vra op hierdie stadium. Kom ons hoor wat dink Alistair Coetzee. Daai twee spanne te mekaar, jy het die Springbokke ook afgerig teen die All Blacks. Jy weet, dis nie so maklik nie, maar hulle weet dis ook nie maklik om teen die Springbokke te speel. Nee, verseker, soos hulle sê, the old foe. Hulle is nou al opponente vir jare wat baie groot respek het vir mekaar. Ek dink die All Blacks verstaan, daar is 'n fisiekheid in die Springbokspan wat jy sal moet 'n match. Jy kan nie verbykom daarmee nie. Die kontakpunte gaan ongelooflik hard en groot wees. Die vaste fasette meedoenloos. Jy weet, die All Blacks moet die dryfmaalbeweging van die Springbokke kan stop. Hulle moet die skrim kan soort van hulle self handhaaf daar in die skrim en eintlik die tweede helfte skrim kan bemeester. Anders hulle nie in die moeilikheid. En dan natuurlik met die bokke, die pas, die intensiteit en die vinnige bal waarmee die All Blacks wil speel, moet hulle kan vertraag. As ons dit nie, het hulle oorgenoeg spasie vir hulle atlete in daai agterlyn, jy weet, met ongelooflike vaardighede om bresse te slaan. En ek dink dan die ander groot positief van die bokke, of sterkpunt, is hulle skopspel. Die hoë balle moet die All Blacks kan hanteer, al dan nie is hulle ook weer in die moeilikheid. Maar ons sien uit na hierdie twee spanne met verskillende soorte sterkpunte en kyk hoe hulle mekaar gaan opkuil en wie die langste daarmee kan volhou en hulle kanse benut. Jy weet, dis waarom wêreldbeker gaan. En dan ook 'n bietjie geluk. Jy moet 'n bietjie geluk hê, die bal moet ook na jou kant toe hop, regspring, regspring en natuurlik die vletjie ook dan. Hopelik geen kaarte in die hele wedstryd nie. Jy weet, dan sien ons kan ons uitsien vir 'n ongelooflike skouspel. Ja, en Wayne Barnes wat die vletjie blaas en hopelik hy's baie ervare, so hopelik het jy teen hom gespeel. Kan jy onthou wat jy toets gespeel het wat hy geblaas het? Wayne Barnes. Kan nie eintlik onthou nie, Ari, maar wat jy van hom gesien het, is 'n goeie skeieregter. Ek bedoel, ou kan nie 110 plus internasionale wedstryde al geblaas het en nie die ondervinding het nie, of nie 'n goeie 'n prentjie het van internasionale spanne nie. Hy sal sy tuiswerk natuurlik gedoen het en baie geleer het dat die twee selfs die twee kwart eindstryde, jy weet, en ook die semifinale. So ek dink wanneer twee spanne opdaag en hulle wil rugby speel,
dan haal die skeieregter heeltemal uit die prentjie. Ja, is goed gestel, ja. So ek dink dit is wat Wayne voorhoop, maar dan ook is dit 'n skeieregter se plig om die groot besluite te kan maak. Ja. Jy weet, en ek dink hy het die karakter daarvoor en hy wil nie die publiek tevrede stel nie. Ek dink hy wil aan die einde van die dag jy weet bekend staan as 'n ref wat 'n skouspel gemaak het van 'n eindstryd. Dit is dan Alistair Coetzee, afrigter van die Namibia se rugby span. Ja, Wayne Barnes 'n belangrike taak wat hy het. Ek het my Springbok trui hier so in die hand. Dit is Bok Friday in Suid-Afrika en ons sien die suidelike half vir ons skreeu daarom hard vir die Springbokke. So ek sê ons praat ons daarom Afrikaans en hopelik kan die Springbokke die 4de keer die Wêreldbeker in Palm Saterdag aand. Lekker saamgesels hier op in die Tonnel. Ons gesels weer volgende Vrydag. Tot dan 'n baie lekker sportnaweek en groete.